Die 17-jarige seun van Uitsig wat van die moord op die 15-jarige Lee Adams beskuldig word, het vandag sy eerste verskyning in die Bellville Landdroshof gemaak. Adams se onthoofde lijk is verlede donderdag aand 17 Oktober kort na 10 in die aand in een van die verlate, bouvallige klaskamers van Florida Primêr in Ravensmead gevind. Die beskuldigde is Saterdagmiddag in hegtenis geneem nadat die polisie met 'n lasbrief op sy ouerhuis in Connaughtweg Uitsig toegeslaan het. Lee se kop is later die aand in 'n diep gat onder, reg voor die sitkamervenster van die beskuldigde se huis gevind. Slegs die beskuldigde se ouers, sy ma, pa en sy suster is in die hof toegelaat. Geen van die oorledene se familie of die media is in die hof toegelaat nie. Vanoggend het die landdros in die saak, Sadika Gwendos, die staatsaanklaer verbied om enige inligting oor die saak aan die media bekend te maak. Geen redes is gegee nie. But I must say also that I was a bit shocked when it happened, because even if it's a minor, and this issue has happened, has grabbed a lot of attention, not only in the Western Cape but around the country. And I think some people, in fact the families of the deceased and the people in general need to have some kind of information of knowing what happened in court. But unfortunately, the magistrate seemed to think otherwise.